Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Spreuke 14 vers 15 sê: Die eenvoudige glo elke woord, maar die skrandere let op sy voetstappe. Met ander woorde, 'n verstandige mens oordink elke tree wat hy gee. Hy weet waarheen hy op pad is. Ek glo met my hele hart dat geloof die beste verwag. Maar om die beste in geloof te verwag, beteken nie dat ons nie moet beplan nie. Beide geloof en beplanning is belangrik. Baie mense tree dwaas op deur nie te beplan nie. Hulle struikel net blindelings van een probleem na volgende. 'n Wyse mens aan die ander kant dink egter dinge deur. Hy kyk na wat die moontlike struikelblokke kan wees. Spreuke 16 vers 9 sê: Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Let op, daar is twee dele aan hierdie vers. Die mens se deel en God se deel. Ons moet beplan. Dit is ons deel. En dan moet ons God vertrou om ons te lei. Dit is God se deel. En hierdie twee gaan hand aan hand. God het 'n deel en jy het 'n deel in jou lewe. Soos jy beplan, bid jy en jy vra vir God om jou te lei. Gebed en beplanning gaan hand aan hand. Wanneer jy sonder gebed beplan, gaan jy probleme hê. En wanneer jy net bid sonder om iets van jou kant af te doen en te beplan, gaan jy ook probleme hê. Die een gaan nie sonder die ander een nie. Jy het albei nodig. Iemand het eendag gesê: If you don't prepare and prevent, you likely repair and repent. God wil jou lei. Maar daar is altyd iets wat ons van ons kant af ook moet doen. Here, wys my duidelik die rigting waarin ek moet beweeg, sodat ek my volgende stappe volgens U wil kan beplan en nie my eie nie. Dankie dat U sal voorsien in dit wat nodig is om vorentoe te beweeg. In Jesus naam bid ek dit. Amen.